Of jy hom nou Sander Myntjies of Theodore Jantjies noem, ignoreer kan jy hom nie. Theo is een van die populairste akteurs op Sewende Laan en is ook gereeld te sien in teaterproduksies. Maar al is hy so bekend, dalk is hier 'n paar dinge wat jy nie van hom weet nie. Italië, daar's iets nostalgies daarin. Ek dink die argitektuur is ook vir my baie mooi en ek wil dit graag van naby beskou. Jong, mopani wurms, actually. Ek het dit geëet toe ek jonger was, toe daar nie veel opsies was nie. Maar daar's nou opsies, so ek is klaar daarmee. Soet. Warm, asseblief. Baie gemaklik, hip. Jean, tekkies, T-shirt en 'n cap. Baie verskriklik. Hulle sukkel nog steeds met my. Ek draf. Roei. Motorboot. Ag, gebakte aardappels, man. Ek dink ek is baie snaaks as wat mense dink ek is. Ek hou nie van deel nie. Nee, ek speel. Dis nie waar nie. Dis nie waar nie. Slegste eienskap, ek weet nie. Ek weet regtig nie. Digitaal. Semi-soet. Sing. R&B, love songs, pop. Humor. Theater. Nee, ek haat dit. Soms by die werk maak ek asof ek dit aansit, maar ek sit dit nooit aan nie. As ek verskriklik moeg is, ja. Die Bulle. Nou gaan ek meer vir die Leeu's, want hulle perform. Ek is ook 'n Stormer. Ek is 'n lover van die sport. Cricket. Hy speel nie meer nie, maar Michael Jordan. Sokker. Ek het eendag baie baie dialoog gehad en ek het so lank voorberei en op die dag toe is ek net blank. Kan ek nie die dialoog onthou nie. Net twee.